Hemelse Vader, Here, ons dankie vanaand, Here, om die jaar 2022, Here, in die huis van God te kan wees. Here, ons dankie vanaand vir nog 'n bid hier, Here, wat ons in U naam kan begin. Vader, wil bid en vra vanaand, Here, dat U woord sy snelle loop sal hê vanaand, dat U deur U woord verheerlik sal word vanaand, Here, en dat elke woord vanaand wat ek spreek, nie woorde uit myself sal wees nie, maar woorde van God, Here, want U woord is 'n lewendige woord, Here, en U woord bring vanaand skeiding, Here. Dis hulle wat U dien, hulle wat U nie wil dien nie, Here. Ek bid en vra vanaand, my God, openbaar U self, elke een in hierdie plek vanaand, is my gebed in Jesus kosbare naam. Amen. En amen. Ek wil lees Matteus 24 vers 1. En ek wil net baie mooi luister om nou kan ek nou dit sy naam vergeet. Oom Piet, nou daar buitekant of daar buite was, het iets interessants gesê, toe besef ek nou eintlik, ek was mooi in by vanaand se bid hier. En Jesus het uitgegaan en van die tempel vertrek, en sy disippels het nader gekom om hom die geboue van die tempel te wys. En Jesus sê vir hulle, sien julle al hierdie dinge? Voorwaar ek sê vir julle, daar sal hier sekerlik nie een klip op die ander gelaat word wat nie afgebreek sal word nie. En toe hy op die Olyfberg gaan sit het, kom die disippels alleen hom en sê, vertel ons, wanneer sal hierdie dinge wees en wat is die teken van die koms en van die volëinding van die wêreld? En Jesus antwoord en sê vir hulle, pas op dat niemand julle mislei nie. Want baie sonder my naam kom en sê ek is die Christus en hulle sal baie mense mislei. En ek wil ons met vanaand let op vers 6. En julle sal hoor van oorloë en gerugte van oorloë, maar pas op, moenie verskrik word nie, want alles moet plaasvind, maar dit is nog nie die einde nie. Want die een haas sal teen die ander opstaan en die een koninkryk teen die ander. Daar sal hongersnode wees en pestsiektes en aardbewings op verskillende plekke. Maar al hierdie dinge is 'n begin van die smarte. Dan sal hulle julle aan verdrukking oorgee en julle doodmaak. En julle sal deur al die nasies gehaat word ter wille van my naam. En dan sal baie tot struikel gebring word en mekaar verraai en mekaar haat. En baie valse profete sal opstaan en baie mense mislei. En omdat die ongeregtigheid vermeerder word, sal die liefde van die meeste verkoel. Maar wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. En hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld tot 'n getuienis vir al die nasies. En dan sal die einde kom. Ek wil eens ook lees vers 36. Jy gaan nou vanaand vra, wat het dit te doen met die bid? Jy gee net, hou dit bietjie vas. Vers 36, maar van die dag en die uur weet niemand, ook nie die engele van die hemel nie, maar net my Vader alleen. En net soos die dae van Noag was, so sal ook die koms van die Seun van die mens wees. Want net soos hulle was in die dae voor die sonvloed, toe hulle geëet en gedrink het, getrou en in huwelik uitgegee, tot op die dag dat Noag op die ark gegaan het. En dit nie verstaan het voordat die sonvloed gekom en almal weggevoer het nie, so sal ook die koms van die Seun van die mens wees. Dan sal daar twee op die land wees. Die een word aangeneem en die ander word verlaat. Twee vroue sal by die meel maak, die een word aangeneem en die ander een word verlaat. Waak dan, omdat julle nie weet watter uur julle Here kom nie. Maar weet dit, as die huisheer geweet het watter nagvak die dief sou kom, so hy gewaak en nie toegelaat het, dat hy in sy huis ingebreek word nie. Daarom moet julle ook gereed wees, want die Seun van die mens kom op 'n uur, dat julle dit nie verwag nie. Ek wil met ons praat vanaand om die biduur, kort, saaklik, wat die Here op my hart gelê het, die kerk in die laaste uur. Die kerk in die laaste uur.
Ons is vanaand min in getal. Maar hoeveel van ons wat vanaand hier sit, besef waarlik, die uur waarin ons leef vanaand is waarlik die laaste uur. Besef ons vanaand waarlik wat hier sit, dat die koms van die Here Jesus Christus werklik baie naby is. Dan die vraag wat ek vanaand vir ons wil vra is dit: wat hou 22 vir my en vir jou in as kerk, as liggaam van Christus in hierdie uur? Wat hou 22 vir ons in? Nou ek weet baie mense hou van as nuwejaar aanbreek dat hulle nuwejaars voorneem. Sekere dinge wat hulle gaan doen en sekere dinge wat hulle nie wil doen of gaan doen nie. En voor die einde van die dag aanbreek het dit in elk geval nie gerealiseer en hulle het in elk geval dit gebreek wat hulle gesê het hulle wil of nie wil doen nie. Maar wat van my en jou as kind van God? Wat hou 22 vir ons? En ek gaan vanaand baie onnoosel wees, baie onkundig wees. As ek vir ons vanaand as 'n bidsplan sê, 22 gaan nie 'n maklike jaar wees. Ons het gedink 2021 was moeilik. Die jaar 2022 het ook sy uitdagings. En as ek vanaand moet vra van almal wat hier sit, die handjie vol van ons wat kom bid het, die jaar 22, vir wie was dit 'n baie moeilike jaar? 2021, ekskuus. Vir wie was 2021 'n baie moeilike jaar? Ek dink vir almal van ons, was 'n baie moeilike jaar. Ek meen, in ons eie huis was dit 'n baie onaangename jaar. Dan vra ek myself die vraag af, maar wat gaan 2022 vir my inhou in hierdie laaste uur, in die jaar wat voorlê? En dit is waar my bidduur vanaand gaan begin. Die eerste ding wat ek wil hê ons moet vanaand besef in die biduur is die volgende. Ons moet vanaand besef, die tyd is amper verby. Christus gaan verskyn in sy kerk toe kom. Daarom sê Matteus 20:24-42, waak dan, omdat julle nie weet wat ter uur julle Here kom nie. Vir my om staande te bly as 'n bidder in hierdie laaste uur, of in die uur waarin ons leef, is om te waak. Ons moet waaksaam wees. Ek het vir ons gelees dat ons is in die laaste uur die liefde van baie het verwoed. Ek het nou gehoor wat gesê of gevra, waar is al die mense? Hoekom krimp die kerk? Omdat die liefde besig is om te verkoop. Daai begeerte om by mekaar te wees is nie meer daar nie. Dan sê my vanaand vra, maar prediker, hoe moet ek waak? Jy sê ek moet waaksaam wees. Ek wil vanaand bemoedig en vanaand vir jou sê, bly aan die voete van Jesus. Bly aan die voete van Jesus. Leef 'n toegewyde lewe vir Christus. Dit laat my baie dink aan 'n boodskap van Rassie Erasmus wat sê, klim dieper in die rots in. Gaan kruip in die rots weg. Wanneer dinge vir jou te moeilik raak, gaan na die rots toe, Jesus Christus, en maak jouself toe in hom. Skuil by sy voete. Streef heiligmaking na. Maak seker, by lamp het genoeg olie in.
moet waaksaam wees. Petrus herinner my, hy sê, die duiwel is soos 'n brullende leeu wat rondloop, op soek na iemand wat hy kan verslind. En as ek vanaand oor die bid hier kyk, dan kan ek sien, hy loop hardlik rond. As ons vanaand na ons families kyk wat siek is, besef ons hy loop hardlik rond. Maar ten spyte van hom wat rondloop, is daar ook een wat groter is as hy. Die tweede ding wat ons vanaand moet besef en weet, ek het vir ons gelees Matteus 24:14 wat sê, en hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld tot 'n getuienis vir al die nasies, en dan sal die einde kom. Ons moet vanaand weer besef dat die hemel en die hel 'n werklikheid is. En as ons vanaand as 'n bidspan, of as bidders, of kerkraad, wat ook al ons onsself wil noem, kan besef dat die hemel en die hel 'n werklikheid is, dan sal ons ook teenooreenkomstig begin optree. Die Bybel leer my Judas 22:23, dit is ons verantwoordelikheid om die mens daar buite te waarsku. En nou kom ons blaai na Judas toe. Nou Judas is natuurlik in die Nuwe Testament. Die van julle wat dalk in die Ou wil gaan soek, dis net so voor Openbaring. Dis ook die enigste hoofstuk van Judas. Die groot Bybel is dit op bladsy 1575. Vers 22, en dan sommige wat twyfel moet julle barmhartigheid bewys, maar ander moet julle met vrees red, deur hulle uit die vuur te ruk, en ook die kleed moet julle haat wat deur sonde bevlek is. Dan vra ek myself vanaand hierdie vraag af. Haat ek nog die sonde? Is dit nie my verantwoordelikheid? Ek wil nie sê as prediker, ek sê nie my verantwoordelikheid as kind van God, om uit te gaan, my broer en my suster daar buite te waarsku, daar's 'n vlammende hel, waarna jy op pad is. Ek weet, broeder en suster, die mens daar buite sê, as jy hierdie woorde uiter, jy veroordeel my. Wie is jy om my te veroordeel? Dis nie 'n veroordeling, dis 'n waarskuwing. Want die Bybel leer my ook, vrees hom wat mag het om die siel in die poel van vuur te werk. Ek moet hom eerder vrees. Maar is my en jou taak vanaand, as kind van God, om ons broer en ons suster, wat verkoel het, te waarsku. Jesegiel 33 sê vir my iets anders. En ek weet ek het een aand in 'n bid ook hieroor gepraat, ons het hieroor ook gebid. Baie jare terug. Gaan oor die brandwag. Ek wil so 'n paar verse hier uitlees. Hy sê die woord van die Here tot my gekom en gesê, mense kind, spreek met die kinders van jou volk en sê vir hulle, as ek die swaard oor 'n land bring en die mense van die land neem 'n man uit hulle kring en stel hom as 'n wag vir hulle aan, en hy sien die swaard aankom oor die land en blaas met die bassein en waarsku die mense, as dan iemand die geluid van die bassein hoor, waarom nie laat waarsku nie, en die swaard kom en neem hom weg, dan is sy bloed op sy hoof. Hy het die geluid van die bassein gehoor, maar hy het hom nie laat waarsku nie, sy bloed is op hom, maar as hy hom laat waarsku, dan red hy sy siel. As
as daarin teen die wag die swaard sien kom, en by die bassein nie blaas nie, so die mense nie gewaarsku is nie, en die swaard kom en neem 'n siel uit hulle weg, dan is hy deur die ongeregtigheid weg, en maar sy bloed sal ek vir die hand van die wag eis. Ek en jy wat hier sit vanaand, is as wagte aangestel. Sal ons nie tog die bassein opneem, en die mens daar buite waarsku. Daar is 'n hel, maar daar is ook 'n hemel. Ek sien broeder en suster, dis ons taak om die evangelie van die koninkryk te gaan verkondig aan daardie siele wat verkoop het. Die uur van die kerk is amper verstreke. Christus is op pad terug tot die aarde. Wat gaan ons vir hom sê? Wat het ons gemaak met die tyd wat hy aan ons geleen het? Besef ons vanaand, ons leef eintlik in geleende tyd. Elke dag wat ons opstaan, is geleende tyd. Dis genade tyd. Ek wil amper stout wees Pastor William om te sê dat die tyd is nie ons eie nie. Nou verstaan ek eintlik hoe Paulus skryf en sê koop die tyd uit, want die dae is boos. Ons moet vanaand waarlik die tyd uitkoop. Ons leef waarlik in die laaste uur. Ek wil eintlik nie sê die laaste uur, ek wil eintlik sê die laaste paar sekondes wat oor is. 'n Groot prediker het eendag opgestaan en gesê die horlosie van God gesien. En dit was amper 12 uur. En wil ek vanaand sê dit amper 12 uur was daai tyd. Waar staan die horlosie van God vanaand? Hoeveel sekondes voor 12 is dit werklik? Ons leef in die doodsnikke van die wêreld. As ons kyk net in die tydperk in die week wat verby is, hoeveel oorstromings was daar? Hoeveel aardbewings was daar? Hoeveel natuurrampe was daar? Dan herinner ek my wat Jesus gesê het in Matteus 24, hierdie ding is die week dat die einde naby is. Naby. En as Jesus dit bykans 2000 jaar gelede gesê het, hoe naby is dit nie werklik vanaand nie. En ek het een gebed vir julle vanaand. En daai gebed is opgeteken in Openbaring 3 vers 18, wat sê, ek raai jou aan vir my te koop. Maar my gebed is nie soseer die eerste sinnetjies voor, die laaste sinsnede wat sê, en salf, om jou oë te salf, sodat jy kan sien. My gebed vanaand is, broeder en suster, dat God vir ons sal salf gee, in hierdie laaste sekondes waarin ons leef, met ons oë, nie hierdie twee oë waarmee ons kyk, ons geestesoë kan oopgaan, om te kan sien, wat in die geesteswêreld aangaan. Om te kan waarlik kan sien en te kan aanskou en te kan waarneem wat aangaan in hierdie uur. Om ons verstand te open wanneer dit kom by die skrif, by die woord van God. Jy sien, baie predikers lees die woord van God en hulle dweep. Omdat hulle geen kennis het van die God van die woord. Want doen jouself 'n bietjie 'n guns. Maak 'n studie rondom die hemel, hoe dit daar lyk. Wat dit vir jou inhou. Waar om uit te sien.
Ek sal, as ek my teses klaar het, sal ek my teses aan julle verkoop vir so 'n paar rand. Dan kan julle sien wat daar aangaan. My teses gaan juis oor hierdie, op die einde van tyd en wat dit inhou vir my en vir jou. En ek kan vir jou dit sê van my broeder en suster, dis hemels om te weet wat vir jou wag. En hartseer vir hulle wat agterbly. Die derde ding wat ek wil hê, kom ek gaan nie met die punt 1 toe. Die eerste ding wat ons gaan oor bid vanaand, om te weet dat ons moet waaksaam wees. Ons moet waaksaam wees. Bid, Here, help my om waaksaam te wees. Dat tot daardie tipe besef kom. Die tweede ding is, ons geestelike oë moet oopgaan. Dat ons 'n besef kan kry hierdie uur, dat die hemel en die hel werklikheid is en dat ons die mense daar buite kan waarsku. Nommer 3, wat jy kry in Lukas, die 10de hoofstuk. Die tweede vers wat sê, en hy sê toe vir hulle, die oes is wel baie groot, maar die arbeiders is min. Bid aan die Here van die oes, dat die arbeiders sy oes sal uitstuur. En terwyl ek hierdie voorberei, herinner Here my in 'n ander gedeelte, Jeremia, ek wil vir ons dit nie nodig om so verby kan nie, vir die skrif, die leeskrif, Jeremia 8 vers 20 wat sê, die oes is verby, die somer is ten einde, en ons is nie verlos nie. En my gebed vanaand is waar, broeder en suster, dat die Here vir arbeiders in die oesveld sal instuur. Om weet te gaan dit wat kosbaar is. Wie die oes in te bring. En mag God vanaand hierdie bid hier weer in Jesaja van ouds opwek. Wie van die onthou wat staan in Jesaja 6 vers 8? Jy het al ooit raak gelees. Daar staan, wie sal ek stuur? En Jesaja antwoord, Here, hier is ek, stuur my. En my gebed vanaand is, broeder en suster, dat God vanaand vir Jesaja hier onder ons sal vind. Wat sal opstaan en sê, Here, stuur my in die oesveld. Ek is bereid, Here, om in die oesveld as 'n arbeider vir U in te gaan. Die oproep van God vanaand is duidelik vir die jaar 2022. Wie sal ek stuur? Wie sal vir my uitgaan? Wie sal ek stuur? Wie sal vir my uitgaan? En die laaste ding waaroor ek wil praat, gesê ek gaan kort en saaklik wees. Ek dink Dr. Dawie, hierdie pastoor Phil, ek dink hier is een van die meeste gebede seker wat ons nog al die jare gebid het tot vanaand toe. En ek besef dat as hierdie gebed nie gaan plaasvind nie, het ons 'n baie groot probleem. En dit is as volg, dat God vanaand in die jaar 2022 vir ons die grootste Heilige Gees herlewing sal gee van alle tye. Dat daar weer 'n begeerte in die hart van die mens sal ontkiem om in die huis van God te kan kom, te wees. Ek weet nie of julle kan onthou wat 'n boedelingsbank is.
Van julle weet is 'n boedelingsbank? Nie idee nie. Sien daar's 'n vraagteken wat ek. In die ou kerk of nie, dat ek soos die ou kerk. Die era waar ek groot geword het. 'n Boedelingsbank is dit daar 'n broer of 'n suster of wie ook al in die gehoor sit. En die gees van die Here raakvaardig oor die diens. Die prediker het nog nie eers die uitnodiging gegee nie. Dan kry daai persoon hande 4 voet tot by die eerste trappie. Om sy saak en sy hart en sy lewe met God reg te maak. Daarom wil ek vanaand sê, die uur het gekom dat die boedelingsbank van God in die kerk weer herstel moet word. Ons dink baie maal as ons hande op iemand lê, dis goed om dit te doen, dan werk God. Ek wil aan die een kant eintlik met dit saamstem. Ons vergeet van die wonderwerke wat in die bank reeds plaasvind waarvan ons nie kennis neem. Ek weet van mense wat nog voordat enigiemand by hulle was, in die banke genesing ontvang. Jy sien broeder en suster, herlewing gaan nie oor 'n mens nie. Dit gaan oor God. Dit gaan oor sy seun. Dit gaan oor die prys wat hy vir ons betaal het. En as die mense nie daardie besef het van wie Jesus Christus is nie, wat is dan die rede hoekom die deur van die kerk vanaand nog oop is? Ons is die antwoord. Ons het die antwoord. Maar hoekom hou ons die antwoord vir onsself? Ek weet, ek het eendag dit gesê, en ek weet, prof het dit al genoem, ek dink Dr. David het ook al genoem, ek is nie seker nie. Oor Charles Finney wat in 'n plek ingegaan het, en sonder om 'n woord te spreek, die mense wat besig was om te werk, al hulle werk gelos, onder die oortuiging van sonde gekom, die Heilige Gees was besig om te werk, soveel so dat hulle als ontstop, hierdie man 'n kans gee, om die siele by Christus uit te kry. As jy ooit wonder waar jy die boek gaan kry, kyk of jy die boek in die hande kan kry, Power from on High, deur Charles Finney. Doen 'n studie oor die boek. Hoe God daai man gebruik het tot sy eer. En ek wil my vanaand verstout om dit te sê. Die Here gaan in hierdie laaste uur nie Charles Finney optel. Hy gaan nie weer 'n Erasmus optel, of 'n liedjie van dit Weshuis, of wie ook al optel. Hy gaan my nie optel, my gebruik. Hy gaan hierdie laaste uur sy liggaam optel. Hy gaan sy liggaam gebruik. Die laaste uur, om hom te verheerlik, om hom te openbaar, om die mens te waarsku, hy is op pad. Hoor mooi wat ek vanaand sê, die koms van Jesus, ek sê baie vir my kinders, jou volgende kwakslaag is baie nader as jou lepel in die mond. Koms van Jesus is baie nader as wat ons besef. Ek dink ek moet dit so stel. Die koms van Jesus is baie nader as my hand aan die Bybel. En dis baie nader. Maar ek en jy, wat hier sit vanaand, het 'n werk om te doen. As ons nie gaan waaksaam wees nie, gaan die duiwel ons steel. En ek wil vraggies nie weer terugkeer na die ou weet. Ek wil nie wees wat ek was.
Ek wil eerder waaksaam wees en dieper in die rots inkruip en aan die voete van Christus bly. Ek wil eerder 'n brandwag wees wat op die muur staan en my broer en my suster waarsku oor die gevaar wat loer. Die Bybel leer in Genesis, hy sê, die sonde lê voor die deur en hy loer. En sy begeerte is na hom. Ek wil eerder 'n arbeider wees wat in die oesveld van God staan om die oes in te bring, as 'n luiaard wat op die bank sit en vir God niks kan doen. En 4, ek wil deel wees van die grootste Heilige Gees herlewing in die jaar 2022. Nou sal baie van my sê, daar's COVID. Ja. COVID is daar, maar God is ook daar. Wat sê een van die twee is die grootste. En die skrif wat ek vanaand wil gebruik vir my laaste, vir punt 4, Spreuke 3 vers 15. Wat sê, alles wat is, was al reeds. En wat sal wees, was al reeds. En God soek weer op wat verby gegaan. En my gebed vanaand is juist dit, Here, soek weer dit op wat verby gegaan. Kom maak dit wat verby gegaan het, Here, weer nuut in die jaar 2022. Ek wil ons 'n laaste guns vra, ek het my Bybel toegemaak, my notas is toe. As ek dit waar en kan ek ook geloer nie. Die ek ook iets vergeet het nie. Ek wil ons 'n guns vra. Van, ek kan nie op die wanneer af. Tuig al die beloftes, tale, uitleg van tale, wat God ons ooit in die plek gegee. Openbaring is so groot, dat 'n mens se verstand dit nie kan bewerk nie, of verwerk nie. Ons 'n guns vra, dat ons hierdie gawes van God sal begin bewaar en begin deurbrand. Al is dit net 'n handjievol van ons, wat hier sit vanaand, wat met dit waar. Hoor mooi wat ek vanaand vir ons broeder en suster, hierdie jaar gaan moeiliker word. Nie makliker. Mag dan elke belofte, elke openbaring, elke gawe, dat ons dit sal deurklip, dat daardie wonderwerk, daardie openbaring sal begin manifesteer, openbaar word en die mens weer sal glo wie Christus Jesus is. Want elke openbaring, elke taal, elke uitleg, ons vergeet het. En ons dink nie weer daaraan. En dis waar ons die fout maak. Dis waar ons die fout maak. Ons bid dit nie meer deur nie, want dis nie vir ons noodsaaklik genoeg. Jy sien, terwyl ek op vakansie was, in gerus, na 'n harde jaar van harde stryd en harde werk, was my gedagtes op ander plekke besig die dinge van die Here. En daarom weet ek, jaar 2022 gaan nie 'n maklike jaar wees. En as die Here wil en prof terug is, sal julle hoor wat die Here hom gesê het of hom gewys het. En hy het dit nie met my gedeel, ek weet dit nie. Hy het 'n woord van God ontvang. Hy het laas jaar gesê, dat die jaar 2021 nie maklike jaar gaan wees nie, en as jy nie gaan vashou aan die Here, dan gaan jy dit nie maak nie. En as ek vanaand oor die gemeente kyk, en oor die bidders kyk, dan sien ek waar van baie mense het uitgesaak. Sy woorde is waar.
Daarom wil ek ook 'n oproep doen, om ons wees waaksaam, vir ons broers, vir onsself. En as jy sien ek doen iets wat nie reg is nie, asseblief, help my. Ek wil ook wees wat jy is. Ek wil ook op die regte pad wandel. Ek wil nie mis met God se hand nie. Ek is 'n mens, en ek weet ek maak foute. Maar as jy sien ek maak iets wat jy weet vir jou siel, ek doen nie reg nie. Dis nie wat God sou wou hê nie, help my reg asseblief. En ek het kan regstel. Sal julle dit doen? So kom ons waak met mekaar. Kom ons wees lief vir mekaar. Kom ons bid vir mekaar. Kom ons tree in vir mekaar. Ek kan vra dat ons sal vir ons 'n bidplek kry. Kom ons bid 'n paar oomblik vir hierdie 4 dinge. Vir die Here ontwaar het vanaand sal help. Die jaar 2022 wat voor